Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Vandag leer ons hoe om vinnig en stadig in 'n sin te gebruik. Is julle reg? Ja! Om te sê ek loop vinnig in Sepedi is ke sepela ka lebelo. Ka lebelo. En om te sê ek loop stadig in Sepedi is ke sepela ganyane. Ganyane. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. As ons sê ke sepela ka lebelo, beteken ke sepela ek loop. Die ka beteken met en lebelo beteken spoed. So wat ons eintlik sê is ek loop met spoed. Kyk na hierdie voorbeeld. Om te sê ek hardloop vinnig in Sepedi is ke kitima ka lebelo. Ka lebelo. En om te sê ek hardloop stadig in Sepedi is ke kitima ganyane. Ganyane. Kom ek verduidelik nog so bietjie. Ons verstaan nou in die sin ke kitima ka lebelo beteken ka lebelo met spoed. So wanneer ons sê ke kitima ganyane, beteken die ganyane klein. So wat ons eintlik sê is ek hardloop in 'n klein manier. So ek eet vinnig in Sepedi is ke ja ka lebelo. Ka lebelo. En ek eet stadig in Sepedi is ke ja ganyane. Ganyane. Dis maklik, né? Nee? En nou kan jy vinnig en stadig in 'n sin gebruik. Totsiens, Abuti. Totsiens julle. Sien julle volgende keer. Shala gabotse.